Goeiemôre, ons is vandag hier so by 'n privaat dam naby Bronkhorstspruit. Die weer was vanoggend lekker baie toegetrek en alles, maar hy trek nou oop. So glo ons gaan 'n baie lekker dag hê. Kom kyk saam met ons. Ons gaan 'n bietjie kyk na verskillende soorte feeders, hoe hulle werk en dan gaan ons vir julle terugvoering gee deur die loop van die dag. Geniet die dag saam met ons. Er is hoe ver jy die pijpfeeder nou gegooi? Ek hem ingehaak op 80 meter. 80 meter? Dis 'n lekker afstand wat hy trek. Hy trek mooi. Ja, nee, hy vlieg mooi. Hy vlieg mooi die feeder.
In Suid-Afrika hengel ons baie keer onder omstandighede waar ons verder as 40 en 50 meter moet hengel. En vandag het ons gekom om ons nuwe Feedertech pipe feeder uit te toet. En ek wil julle wys hoe kan ons maklik verder as 70 en 80 meter tot op 90 meter bereik met hierdie nuwe feeder. Soos jy kon sien, het die feeder baie mooi reg uitgetrek en vullig gestabiliseer in die lug en dit help baie met om op 'n kol te hengel. Kom ons haal hom uit en dan wys ek julle hoe lyk die feeder en hoe laai ons hom. Soos jy kan sien, het die onderste gedeelte van die feeder geen gate nie en die boonste gedeelte sit die gaatjies. Dit help met die feeder, die gewig sit aan die onderkant van die feeder en as ons hom gooi, stabiliseer hy vinnig soos 'n daart in die lug. Die boonste gedeelte, die gaatjies, as die feeder die water tref, kom daar van die voer uit en die onderste gedeelte vat die voer af na die voerkol toe. Die feeder laai baie maklik. Al wat jy doen is jy druk hom van onder af, whatever jy wil insit, sit jy van bo af in en jy maak hom net vol met jou duim. Baie eenvoudig. Die feeder is met 'n klipwand so op die lyn vas, wat hy kan op en af beweeg op jou hooflyn. En hierdie is het, wat ons noem 'n tool, om te keer dat die hooflyn, as jy uitkatrol nie, om die hooflyn gaan koek. Visie. Het is een beetje moeilijke dag vandaag, die wolken in de lucht maken het voor ons een beetje moeilijk. Man, maar het is altijd lekker om een visie te vangen. Mooi gezonde karpie. Als ons die pijpfeeders gooi is het baie belangrijk om die briek vast te maken. Omdat ons nu die kort afstaande hengel nie, gooi ons een beetje harder en kan je makkelijk je vingers snij op die lijn. Dan om zeker te maken is om die, dat die lyn nie om jou tip gedraai is nie, anders gooi ons die tip af en dan is dit baie maklik, ons kan hom net gooi. Soos julle kon sien het ek hom binnen die klip gegooi, die stok is ingehaak op 80 meter met 'n 10 pond lijntje. Afstandsfeeders is geneig om baie moeilik uit die water uit te kom en partymal weet jy nie of is daar 'n visie aan as jy omtrek on, of jy net besig is om met die feeder te speel. Baie goeie eienskap van die nuwe pijpfeeder is dat hy baie goed uit die water uitkom. Hy kom partykeer 30-40 meter voor jou, kom hy op die water aan, so hy kom baie gauw na die boon toe en hy katrol baie maklik uit die water uit. Soos jy kan sien het ek hom uitgehaal en die hoeklijntjie is nie om die hooflyn gedraai nie. As jy van die feeders wil kry, hulle is beskikbaar by Tackle Pro winkel, geniet jy lang afstand feederhengel.
Soos julle kan sien, is dit 'n bietjie bewolkerig hier so vandag. Ons het 'n bietjie reën gehad net nou. Die visse het stil geraak en wat vir my begin werk het is ek het 'n bietjie meer chopworms by my voer gesit. En ek moet sê die visse byt nie baie vinnig nie, maar hulle kom daarom wel deur. So indien jy eendag by 'n venue hengel waar jy overcast is, probeer 'n bietjie chopworms. Dit werk wel vir my. Al wat ek doen is ek sny net 'n bietjie die wurmpies op, dat hulle lekker vol lewe kan raak. Vat het so met die voer, gooi het van boaf in en druk net van boaf om toe. Maar een voordeel van hierdie FeederTech plastic open-ended feeders is vooral in bewolkte weer hou dit die voer binnenin totdat dit op die bodem kom van die dam. Sodoende maak jy 'n groter voerplek en dit sal die visse meer aktief maak op jou kol. Die FeederTech plastic open-ended feeders kom hoofsaaklik in 3 verskillende groottes voor, naamlik large, medium en dan self small. Ek gebruik hoofsaaklik die large feeder om mee te voer en dan afhangende van die omstandighede in die vis sal ek tussen die medium en die small speel. Dit hang nou maar af hoeveel particles ek in die water wil hê en hoe aktief die vis is. Ons het nou maar 88 meter met die pijpje. Die visie het so baie, baie fijn gebyt, hy het die punt net geroer. Die kappel kom en hy is aan. Ons vis nou wel baie diep, maar die stok wat ons gebruik geef ons baie een goeie indikasie van die byt. Vis het bykie na die linkerkant toe gehardloop, ons bring hom terug. En ons het hom weer daar achter op die pijpfeeder gevang. Soos julle kan sien, kijk hoe mooi kom my pijpfeeder op in die water. Een mooi speelkarpie gevang, hy het so 5 meter gelê. Weer met die pijpfeeder daar achter.
Julle sal sien ek hengel nou met 8 voet stokkie. Ek wil die derde soort feeder vir julle wys. Dis die draadfeedertjie wat ons nou gegooi het. Ek hengel nou sommer hier naby. Daar kom hy ook uit die lug uit. Maar dis hier naby. Mens gebruik altyd die draadfeeder by vlak water. Maar jy wil net die voer moet vinnig uit die feeder uitgaan. Daar sê, daar gaan jy sien die draadfeeder. Die vis is mooi gehoek onder in die bek. Daar sê, mooi karpie. Hulle byt lekker. Lekker om die visies te vang. Sommer hier naby, klein stokkie. Ek het nou net die visie gevang op hierdie small feeder, net om vir julle te wys. Daar is die small, daar is die medium en daar is die large. Dan kry jy ook verskillende gewiggies vir as jy stroom het of 'n windhengel. Vinniger wil dit afgaan, jou keuse. So, daar is ook 3 soorte, dis die derde soort en ook 'n baie lekker feeder om jy te hengel. Die gewiggies vir die feeders begin by 10 gram, 20 gram, 30, 40 en dan die large 50 en 60 gram. Ek het nou begin oppak hierso. En terwyl ek oppak, het my stok gehardklif. So, ek is nou 'n bietjie onvoorbereid vir hierdie vis. Soos julle kan sien, het ek nie eers 'n skep net wat reg is nie. Ons sal maar kyk wat gebeur sodra die vis hier is. Of ons hom sommer met die hand in die net apart kan skep. Dit voel nou asof ons oeverhengel hierso doen. Chris het nou sy skep net vir ons gebring. Hy gaan vir my skep. So verlang ons terug na oeverhengel toe. Ja, soos julle kan sien hier by Feedertech, help ons altyd die nuwe mense. So die van julle wat wil leer, julle is welkom. Die wat terug verlang oeverhengel toe, en kuier vir ons in die Tackle Pro winkel. Hierdie is die laaste vis vir die dag gewees. Dit is 'n baie moeilike dag. Ons gaan nou oppak voordat hierdie weer ons vang. Man, maar dit is 'n wonderlike dag gewees. Wonderlike vis om jy te eindig. Ek wil net vir julle wys, soos ons ouens sit hier op ons seatboxe, oom Roel sit daar so lekker op sy stoel gemaklik met 'n feederstok, met 'n feeder, het hulle 'n paar visies gevang. Ons gaan nou oorstap daarna hom toe, dan kan julle self by hom hoor hoe hy dit geniet. Oom Roelvie, sê vir my, jy het nou vandag bietjie hier met die feederstok gehengel. Hoe dit gevoel? Het jy ietsie gevang? Baie dankie, soos julle kan sien. Ek het nog nie uitgerus en toegerus met die Feedertech pakke wat hierdie manne aan het nie. Maar ek wil vir hulle sê baie dankie vir die uitnodiging vandag saam met Gys hulle. En ek het dit fantasties geniet. Dit is die eerste dag wat ek met die feeder vang. En ek het 'n paar visies gevang en ek dink ek sal in die toekoms regtig belangstel om die feeder te vang. Ons het nou nie vandag baie vis gevang nie, maar dit was 'n lekker dag. Weer eens moeilike omstandighede met die weer en die reën. Ek hoop julle geniet dit en leer bietjie van al die feeders. Sien julle volgende keer. Ah, daar's hy. Kom Gys. Skip vir my hier asseblief my oumat. Hierdie gesoute vissermanne, hulle het nou bang geraak vir die weer. Maar ek het gesê nee, ek hengel nog 'n bietjie en toe ek ook nou die laaste visie gehaak om die dag mee af te sluit. Wat 'n wonderlike dag. Baie baie dankie. Daar sê oom Roelvie, dis nog al 'n speelkapie ook man. Baie mooi. En dit is nou die einde van die dag. Baie lekker dag gewees. Self om Roelvie het om gate uitgeniet hier op die stoel. Hy sê hy gaan nou vir my stokkie kry en altyd op die stoel sit en daarvan af hengel, want hou kan met 'n feederstok so hengel. Die weer gaan ons nou wegjag. Ja.